Halleluja, halleluja. Jesus sê vir ons, in Johannes 10, sê vir ons, hy sê, ek is die deur. Nou, Jesus hou daarvan, baie daarvan gehou om met metafore met ons te beter gesels. Hy het gesê, ek is die brood van die lewe. Die mense waarop gepraat hier ook toch. Dan sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Wat sê hy? Ek is die weg. Wat bedoel hy? Ek is die waarheid. Wat gaan aan met jou? Ek is die lewe, hy moet van sy kop af is. Hoe kan jy dit vir ons sê? Daar kom hy verder en sê, dit is nie al nie. Ek is die deur. En as jy nie deur daai deur gaan nie, dan kan jy nie by die Vader uitkom nie. Ja, hoe verwonder af het ons nou die deur door af. Maar van nou dink jy, die Israelies, die Hebreërs, dink hulle nie, dit is nou by die voorlangse van die tempel uit. Dit is nou die deur wat hulle keer. Maar dit is glad nie wat Jesus bedoel het. Want hulle het precies verstaan wat is die deur, want hulle het aan die deurposte, die kusyne, so het hulle met die hysoptakkie, het hulle die paaslam se bloed gevat en hulle het daar opgespeur en bo en onder. Hulle sê wel die deurposte, maar wat werklik gebeur het is hulle het dit kante gesmeer, hulle het dit bo gesmeer en hulle het dit onder gesmeer. So dat die plek waarin hulle bly, waar hulle woonagtig was, daar al was het in slaverblij, dat het beskerm was deur die skepper van die hemel en die aarde. Nie deur die bloed van die lam nie. Hy was nie beskerm deur die bloed van die lam nie. Hy was beskerm deur dit was 'n profetiese manifestasie wat hulle wel gedoen het. Wat hulle belydenis van sonde afgelê het ook. Maar dit was deur God se genade dat hulle daar was en dat die engel oor hulle huis gegaan het. En die pass the angel of death pass over their houses. Dit is wat gebeur in Johannes 10. Het julle woorde hierso. Julle swaarde hierso. Johannes 10. Ek wil gou so 'n paar versies lees. Ek lees van vers 1 tot so by 11. Die gelykenis van die goeie herder. Nou my opskrif wat ek hierso geskrywe het is, ek het geskryf Jesus the good shepherd. Want dit sê dit is meer Jesus die goeie herder. Jesus the great shepherd. Dit sê vir my, en daai engel sê dit net vir my 'n bietjie meer, 'n bietjie sterker, die kragtige. Jesus is nie net 'n goeie herder nie. Hy's 'n groot herder. Hy is die herder wat gespel is met hoofletters en 'n streepie bo op die E het. Hy is die herder. Wat se herder is hy? Hy is my en jou se herder. Dis hoekom hy die herder is. Die goeie herder. Voorwaar ek sê vir julle, wie nie by die deur in die skaap sal ingaan nie, maar van die ander kant af inklim, hy is, nommer 1 is hy 'n dief, en nommer 2 is hy 'n rower. Julle moet dit sommer merk daar. Nommer 1 is hy 'n dief, hy sien een wat nie by die deur van die skaap sal ingaan nie, maar van die kant af inklim, is hy 'n dief en hy is 'n rower. Maar hy wat by die deur ingaan, is 'n herder van die skape. Onthou ons het so rukkie terug het ek vir julle, het ons Psalm 23 gedoen, toe het ons so 'n bietjie gesels oor dit. So die herder gekom en die uitgegaan en uit in die by die skaapstal se hek of se deur, wat ook hulle noem het 'n deur, het hulle ingegaan. En as hy ingegaan het daarso, dan het die skape agter hom ingekom, want hy moes eers ingaan om seker te maak alles is veilig. En die volgende oggend as hy uitgaan, het hy eers uitgegaan, so hy uitgegaan en dan het die skape gekom nadat hy seker gemaak het en hy het hulle geroep dan. En die Here sê ook vir ons, die skape sal na sy stem luister. Ons as skape sal na ons God se stem luister. Nou ek weet ons gedra ons partykeer so 'n klomp boerbokke wat ons nie oor het nie. Maar die herder se skape sal sy stem hoor. Hulle sal so kom, hulle sal daar in die veld wees, hulle kan enigiemand in die skaap beroep, hulle sal nie na hom toe kom.
Maar as hulle herder hulle roep, dan draai hulle om en hulle kom met 'n spoed. Kom hulle daar as die stem toe wat hulle ken. Dit beteken dat ek en jy sal moet ag gee en ons sal moet leer om die stem van Jesus Christus en die stem van die Heilige Gees in ons lewens te identifiseer en ons sal moet leer om sy stem te herken wanneer dit hy is wat met jou praat. Nie wanneer dit die duiwels of dan die demone is of wanneer die wêreld is of jou eie gedagtes nie. Maar jy kan leer wie is God wat met jou praat. Dan sal jy op die regte plek wees wat jy veronderstel is om te wees, want ek en jy is geskape dat sodra ons lewe oorgegee het vir God, as wedergebore kinders van God het ons deelagtig geword van sy gees, so ons is veronderstel om sy stem te hoor. Ons is veronderstel om sy stem te kan identifiseer. Nou sê hy vir ons, hy sê ek is die deur. Hy gaan nou kom, hy sê nou, as jy nie by die deur ingaan nie, die herder gaan by die deur in, as jy nie by die deur ingaan nie, is jy 'n dief, met ander woorde jy skelm en jy's 'n rower. Dan wil jy kom, wie is skelm in die woord van God, wie is die skelm en wie is die rower, wie kom om te slag, te steel en te verwoes? Die Satan kom om te kom slag, steel en te verwoes. Dit is hy met die sonde wat voor die deur lê en wag. Dis hy wat wag in 2 Petrus 5 vers 8 wat sê, hy loop rond soos 'n brullende leeu. En kyk of wag jy kan verslind, jy moet waaksaam wees en jy moet bid. Laat jy kan weet wanneer die vyand kom. Ons moet op die mure kan staan as kinders van die Here en kan sien wat is die vyand besig om te doen. Nie laat ons behep is met sy werk nie, maar as hy op pad is dan ons so laat ons hom kan sien daar, so laat ons die stomme hokkies en die goed wat daar so aankom, dat ons dit kan identifiseer. Hy sê vers 2 sê, maar hy wat by die deur ingaan is herder van die skape. Vir hom maak die deurwagter oop en die skape luister na sy stem en hy roep sy eie skape by hulle naam en lei hulle uit. By hulle naam word ek en jy uitgeroep. By ons name was ons geroep en God het dit ingegraveer op die palm van sy hand. Luister mense, jy is spesiaal, jy is uniek geskape. Jy is aan mekaar geweef stukkie vir stukkie deur God in die geheimenis van jou moeder skoot. Dit is wat gebeur het. Hy het jou geroep by jou naam voor die grondlegging van die aarde. Jy is gebore vir 'n tyd soos hierdie om 'n verskil te maak. Jy is gebore vir 'n tyd soos hierdie om iets te kan doen. Hy sê, ek weet, ag en wanneer hy sy eie skape uitbring of uitgebring het, loop hy voor hulle uit en sy skape volg hom. Hoekom? Omdat hulle sy stem ken. Hulle sal 'n vreemdeling nooit volg nie, maar van hom af wegvlug. Omdat hulle die stem van die vreemdes nie ken. Partykeer lewe ons so. Laat ons eie stem, die stem van die wêreld en die stem van die bose, baie beter ken as God se stem. En baie beter luister na daai stem as wat ons na God se stem luister. Dis hierdie gelykenis wat Jesus aan hulle vertel, maar hulle het nie verstaan wat dit was wat hy tot hulle gespreek het nie. Hulle was daar dumbstruck, dit is wat hy sê in Afrikaans, ag in Engels, dis hulle was dumbstruck, hulle was nie net stom geslaan nie, hulle was sommer om net onnoosel geweest, heeltemal toe geweest, hulle kon nie besef wat hierdie ding beteken, hulle het dit glad nie verstaan nie. Hulle het dit glad nie verstaan nie. Hulle verstaan wat dit beteken om herders te wees en om skape te hê en om met kleinvee te werk, maar hulle het nie die vaste beknul gehad wat hulle wat Jesus gesê het. Weet julle hoe weet ek hulle het nie die vaste beknul gehad? Kom ek lees vir julle. Hierdie gelykenis Jesus aan hulle vertel, maar hulle het nie verstaan wat dit was wat hy tot hulle gespreek het. Hy sê Jesus het toe weer vir hulle gesê, voorwaar ek sê vir julle, ek is die deur van die skape. Ek is die deur van die skape. Daar sê ons weer heeltemal deur mekaar. Nou sê verder, hy sê almal wat voor my gekom het is diewe en rowers. Maar die skape het nie na hulle geluister. Almal wat voor my gekom het en wat geproklameer het hulle is die Messias, was diewe en rowers geweest.
En dit het baie so gebeur. Kan julle onthou die priesters het vir mekaar gesê, los Jesus uit. As dit Gamaliel het vir hulle gesê. Hy het vir die hoofpriesters gesê, die hoofpriesters en vir die leviete wat daar so was het hy gesê, los Jesus uit. Onthou in die verlede, julle kan gelees, in die verlede was daar baie wat opgestaan het soos hy. En dit het weggeraak, hulle het net weggeraak. As hierdie nie van God is nie, sal dieselfde gebeur. Hy sal net weggaan. Hoe kan jylle teen God stryd? Dis wat ek gesê daarso. Nou staan hy mense daarso, nou weet hulle nie wat aangaan nie. Nou kom vertel Jesus vir hulle, hy is die herder. Nie net hy is die herder nie, hy vertel. Hulle ken vir David wat David geskryf het van die Here is my herder. Hulle daai ding verstaan hulle. Maar wat hierdie ou nou kom vertel is, ek is die teen. Waarvan praat hierdie ou nou? Ons verstaan nie wat hy sê nie. Dit is bokant ons vermoë. Ons kop dit nie lekker nie. Hy sê hierso vers 9. Hy sê ek is die deur. En as iemand deur my ingaan. As Fani deur my ingaan. As Lucia deur my ingaan. As Antoinette deur my ingaan. As Hansie deur my ingaan. Sal hy gered word en hy sal ingaan en uitgaan en weiding vind. Die dief kom net om te steel, te slag en te verwoes. Ek het gekom dat julle lewe en lewe in oorvloed kan hê. Ek is die goeie herder en die herder lê sy lewe af vir sy skape. Vader Heer, die woord wat ons gelees het dat dit in ons harte vasgebrand sal word, Here, in die naam van Jesus, kom reinig ons daardeur, kom suiwer ons harte daardeur, Here, en kom onderrig ons, en kom maak in ons die wysheid en die diepte kennis hiervan bekend, in die naam van Jesus. En die volk van die Here sê, Amen, Amen. Ek is die deur. Jesus sê, ek is die deur. Wat sê hy daar so? Hy sê, nou sê ek vir die hek of die deur, is die plek waar gewone mense ingaan. As jy by jou huis sit en iemand klim boor, kom jy by jou hek in en hy klim boor die draad. Wat sê dit vir jou? Daar is nou 'n probleem. Nou as jy nou klaar gesien het oor die draad klim, dan weet jy nou nie so 'n probleem, maar net in geval jy nou nie heeltemal seker is nie, dan kyk jy waar hy inkom. As jy by jou deur wil inkom, dan kan jy hom miskien trust, want miskien was jou hek gesluit en hy wil jou baie dringend sien. Maar as jy nou by jou venster wil inkom of deur jou dak wil inkom, dan moet jy weet, luister, hier is moeilikheid. Hierdie ou kom nie met goeie bedoelings hier na my huis toe. So die deur in die hek is die plek waar deur die ene kom wat suiwer van hart is. Wat suiwer motiewe het, dit is wat daar so gebeur. Hy sê dit bewys of iemand eg is of hy persoon en of hy persoon 'n skelm is. Dit is dit wat dit bewys. Dit wys op die verhouding en op die vertroue wat jy met daai persoon kan hê. Kan jy daai persoon vertrou? Kan jy 'n goeie verhouding hê as jy oor die draad kom klim en as jy deur jou dak begin inklim en miskien nie deur die ceiling val? Hoe gaan julle verhouding wees daarso? Ek kan vir jou waarborg, dit gaan nie 'n goeie verhouding wees nie. Maar as hy kom en hy maak hy klop aan die deur en jy maak dit vir hom oop en jy nooi hom in, dan begin daar nou beter verhouding kom. Daar is mense wat kom en hulle geestelikheid bokant Jesus Christus stel. Hoor wat ek sê, wat hulle geestelikheid bokant Jesus Christus stel. Ek het vanmôre my uitgelaat dit opsomming van sekere goed wat gebeur in sekere van ons kerke en dit is nog steeds die waarheid wat gebeur en dit is nog steeds dinge van die duiwel af, goed wat uit die helheid aan die brand gesteek is. Ons kan nie toelaat dat ons mense reg of wat sogenaamde mense reg is, bokant God se wil stel. Ons kan dit nie toelaat nie, want hy is ons skepper en ons moet onder sy gesag staan. Ons kan nie bokant sy gesag staan en rebelleer daarteen en verwag hy gaan nog net steeds goed doen met ons. Ons kan dit nie verwag dat hy net
ander kant toe gaan kyk en sê, ja, maar dit is right, dit is nou maar net mense nie. Menseregte is 'n ding wat uit die hel uit aan die brand gesteek is. Want nêrens in die woord van God word dit 'n mensereg vir jou nie. Inteendeel. God sê jy moet die Here jou God lief hê met alles wat binne jou is, jou al jou mag, al jou krag, jou hele siel, met jou hele verstand, met alles wat binne jou is, binne in jou is en jou naaste soos jouself, nie jy nie. Jou naaste soos jouself. Dra mekaar se laste. Hy sê nie dra jou eie laste, dra mekaar se laste. So ons lewe vir mekaar. Daar's nie 'n ding van 'n mensereg nie. Ek en jy het nie reg nie. Dis ek en jy se voorreg om te lewe en God te kan uitleef in hierdie donker wêreld. Ek sê weer, dit is ons voorreg. Dis ons voorreg om nog in die lewe te wees. Dis nie ons reg. Dit is ons voorreg. Baie mense gebruik hulle eie gelowige lewe en leerstellings om by die vensters in te klim. Daar waar God is, wil hulle nie by die deur inkom. Hulle wil met ompaadjies kom en in die koninkryk van God inkom. Dit gaan nie gebeur nie. As Jesus die deur is, mense, jy gaan probeer net wat jy wil, daar langs die kante gaan jy nie inkom. Jy gaan nie inkom nie. Hulle probeer dit doen. Nou sê ek vir jy, die ark het een deur gehad. Beide die groot olifant en die kleine mier en die groot dinosaurus en die kleinste vlooi het by hierdie deur ingegaan. Die besigheidsman of die boer en die klein kindjie moet by dieselfde deur ingaan. Hoor jy wat ek sê? Die ark het een deur gehad. En God het gekom, nou sê die mense ook 'n besige ding toe ook nou met hierdie ding van Moses. Moses besig was kom op goed af wat hulle sê God kon nie die ark se deur toegemaak het met pik. Hulle sê ons is toegemaak met pik en met teer, ja? So net, dit is dit. Hulle sê wat daar was toe nog nie goed wat dood was en aan mekaar vasgedruk gewees het soos wat die kool en die olie en daai goed vorm. Dis wat die wetenskap bepaal. Maar as dit vir my sê, as ek geen om wat God het gekry nie, al het hy dit op baie oomblik gemaak, maak nie saak nie. Hy het gegaan en hy daai ding geseël sodat daar nie water kon ingaan nie en dat niemand by daai deur kan uitkom en dat niemand by daai deur kan ingaan. Want God het geweet Moses as hy die mense wat op stukke hout in die goed drywe, so gaan hulle nog steeds vir hom skree, luister hierso. As u dink, ek wil net hê as u dink dat daar nie mense was wat na hom toe gehardloop het terwyl toe dit so begereed het dat daar nie meer plek was om te gaan nie en wat op hulle bootjies in die goed was om te kyk dat hulle naby die ark kan kom want hulle is besig om te vergaan nie en hulle het geskree om hulp. En so as u dink dit het nie gebeur nie, maak jy 'n groot fout. Want glo vir my, ons survival instinct, ons instink om herlewing en om voort te bly leef, is sodat ons enige hulp wat daarso is, gaan nader om te laat ons aan die lewe kan bly. En God het die ark toegemaak. Daar was een deur. Alles het daar ingegaan. Daar was een deur toe die ark almal en alles dood was wat moet dood gegaan het. En al die mense moes gesterf het toe die ark op Ararat gaan strand het of gaan land het of wat ook al. Toe daarso gaan vassteek het, so het God gekom en hy het die deur oopgemaak. Moses het nie die Noag het nie die deur oopgemaak. God het daai deur oopgemaak sodat alles wat hy ingestuur het daarso weer kan uitkom. So met alle woorde, die ark het een deur gehad. Nou sê Jesus, ek is die deur. So jy kom deur my in en jy kom deur my uit. Dis dit. Daar's geen ander plek en geen ander manier wat jy in die koninkryk in die teenwoordigheid van die almagtige God, die skepper van die hemel en die aarde, in sy teenwoordigheid kom. Daar's geen manier. Jy kan net deur my gaan. Johannes 14 vers 6. Want Johannes is ook 'n baie lekker boek, hy sê dit laag.
14 vers 6. Hy sê vir hulle, hy sê Jesus antwoord, dis dieselfde as Hebreërs 4:20 wat hulle weer verwys daar. Hy sê ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Daarso sê hy, hy beeldspraak gebruik Jesus weer daar, hy metafoor. Die Heilige Gees is die deurgange. Luister hierso, wat ek hier nou net hierso gou mooi verduidelik. Hy sê vir hom vers 3, Johannes 10 vers 3, sê vir hom maak ook uit. Vers 2 eers, hy sê, maar hy wat by die deur ingaan, is herder van die skape. Kyk nou hierso, vir hom maak die deurwagter oop, en die skape luister na sy stem, en hy roep sy eie skape by hulle naam. Wie is die deurwagter? Wie is die deurwagter? Die deurwagter is die Heilige Gees. Die Heilige Gees is die deurwagter daar. Kom ons kyk. Die Heilige Gees is die deurganger of die deurwagter. Hy staan daar so, want hy sê, vir hom maak die deurwagter oop. In vers 3 staan, vir hom maak die deurwagter oop. Vir wie maak die deurwagter die hek oop? Of die deur oop? Vir die herder om in te gaan. En dit is die Heilige Gees waar hy staan, en hy maak die deur oop vir die herder om in te gaan, na die plek toe wat hulle wil wees, die allerheiligste, die teenwoordigheid van God, die almagtige Skepper en die Vader. Hy maak die deur oop en toe, ook vir die skape, en toe vir die rower, en toe vir die roofdier. Nou, deur hierdie ding is daar 'n paar beloftes wat ons kan kry. Hy sê eerste plek, hy sê as enige iemand, ons gaan daar so na vers 9 toe, hy sê, as enige iemand, nou enige iemand is universeel, dit beteken, julle sal my nou nie glo nie, dit beteken enige iemand. Jy hoef nie Jood, Griek, vryman, slaaf, niks daarso aan sekere etniese groepe te behoort of enigiets. Hy sê, en as enige iemand sy naam aanroep, enige iemand, ek is die deur, as iemand deur my ingaan, die tweede ding wat hy sal daarso vir ons sê, wat ons 'n versekering kry, sal hy gered word. Met ander woorde, enige iemand, dis ek en jy ook, as ons by daai deur ingaan, sal ons gered word. Met ander woorde, ons sal die ewige lewe beerwe. Hy sê, en hy sal ingaan, luister hierso, belofte van vryheid, hy sal ingaan en hy sal uitgaan. Ons sal daar by die deur kan ingaan en ons sal uitgaan. Ek en jy gaan die vermoë hê, die ability om in Godse teenwoordigheid te kan ingaan, en ons sal daar so kan uitstap terug in die wêreld in. Ons gaan daai vrye toegang tot hom hê, en ons gaan besluit, ek en jy gaan die keuse kan maak, hoe lank ons in Godse teenwoordigheid wil wees, maar ons gaan die vryheid daarvan hê, om in Godse teenwoordigheid in te gaan, en om uit Godse teenwoordigheid weer uit te gaan. Net soos wat ons verkies. Hy sê die belofte van lewensmiddele, hy sê, behalwe nou van die in en die uitgang, hy sê, en hulle sal weiding vind. Met ander woorde, ons sal lewensmiddele sal aan ons voorsien word. Die herder het gegaan, hy het die skape gevat, hy het die hekke oopgemaak in die oggend, en hy het uitgestap, hy het gekyk dat alles veilig is, hy het die skape geroep by hulle naam, en hy het gesê, kom Niekie, kom Fani, kom Duif, kom Ja, kom hier allemaal, kom doop saam met my, hier so gaan, ek sal vir julle wys, waar julle vandag julle veiding, julle lewensmiddele sal kry. Hou jou oë op God en hy sal vir jou gee dit wat jy nodig het. Miskien nie alles wat jy wil hê, maar hy sal vir jou beslis gee dit wat jy nodig het. Mits ons kom en ons erken hom as die deur, waartoe ons in die koninkryk van God kan ingaan, waarin ons die teenwoordigheid van die Skepper kan ingaan. Mits ons dit doen, mits ons knie buig, en ons begin luister na sy stem, en begin sy stem identifiseer, en ons luister nie na ons eie simpel stem. Die Christen is lewendig, ons sal lewendig wees, want ons sal lewensmiddele hê, ons sal ingaan, ons sal uitgaan, ons sal versterk word, ons sal kragtiger word, ons geloof sal versterk word, alles in ons gaan net beter word.
Want hoe meer en hoe langer ons binne in God se teenwoordigheid in wandel en in sy teenwoordigheid vertoef, hoe groter en sterker word ek en jy in die gees. En God het 'n behoefte dat ek en u as kinders van die Here reuse in die gees vir hom moet wees. Nie 3 maande oop babietjies. Want dis wat baie van ons is. Ons dien al 80 jaar die Here, maar ons is nog steeds net 'n babietjie. Daar kom Paulus en hy sê, julle moes lank al gespeen gewees het, maar nee, julle moes op die vaste vleis, julle moes al vleis gevreet het, maar nee, dit werk nie. Julle moet nog steeds melk drink. Julle is nog nie gespeen nie. Hoekom het hy dit vir die mense gesê, vir die kerk gesê? Want hulle was nog kinderagtig en kinderlik in hulle geloof gewees. Nie kinderlik met ander woorde, alles wat ek sien, glo ek nie. Hulle was kinderlik gewees, met ander woorde, hulle was nog 'n pap babietjie, hulle het nie geloof gehad nie. Dit is wat daar gebeur het. Verskoon tog. Deure is die ingang en die uitgang, ons wil dit, ons weet dit mos nou. Nou ons het 'n wil en ons het 'n keuse en ons het 'n aksie. Luister, ons het 'n wil. Omdat ons 'n wil het, God sê, ek gee vir julle wil, maar ek laat julle my wil. So ek vra julle asseblief, dit is lewe en dood, ek vra julle asseblief, kies die lewe. Julle kan van hier die woord sê so, kies die lewe. In ander woorde, as ons God se wil kies, dan gaan ons lewe. As ons sy wil vir ons agsaam, dan gaan ons sterwe. In ander woorde, daar's ons keuse, hemel toe of hel toe. Dit is so maklik soos dit. Daar's nie 'n ander plek waar jy gaan tussenin. Dit is either or. Dit is waar ons gaan. Nou het ons 'n keuse wat ons gaan maak. Het ons 'n keuse wat ons gaan maak. Met ander woorde, ek weet my wil besluit ek 'n spesifieke ding. Ek besluit ek het 'n keuse of dit ja of die kant toe of die kant toe. Alraai. Ek kies om hierdie kant toe te gaan. Met ander woorde, nou het ek 'n keuse gemaak om hierdie kant toe te gaan. Alraai, so ek het nou 'n klare keuse gemaak om daai kant toe te gaan. So ek het nou 2 opsies of 3 opsies gehad. Ek kies ek wil daai kant toe gaan. Ek kom 'n aksie oor. Is ek gaan in daai ding in. En dit wat ek besluit het ek gaan doen, dit gaan doen ek. En baie van ons kom nie op baie plek nie. Ons het 'n wil en ons het 'n keuse. Ons oefen dit uit 100%. Maar ons kom nie op die punt waar daar 'n aksie is om op die pad te gaan begin stap van God. Ons kom nie op daai punt nie. Ons is te veel behept met ander mense se dinge. Met ander issues in ons lewe. Met televisies, in rekenaars, in wat ook al hierdie ander goed is, in karre, in huise, in eiendom en geld, in allerhande snaakse dinge. En te veel behept met mekaar. Want ek wil weet, hoekom kleur jy jou hare? Hoekom sit jy daai keer lipstiek aan? Hoekom het jy daai skoene aan? Hoekom krap jy jou gesig? Hoekom het jy nou weer so gemaak? Ja, maar jy kry swaar want jy dit en dit en dit en dit gedoen. Ons is ons God, ons besluit ons sommer klaar. Ons is te veel met mekaar doenig en te min met God doenig. As ons meer met God doenig is en minder met mekaar doenig is, sal ons vir mekaar kan begin intree en vir mekaar bid. En God sal ons gaan wys waarvoor ons moet intree vir mekaar. Maar ons mis, ek praat met kinders van die Here, ons mis daai ding in totaliteit die meeste heeltemal. Ons mis dit heeltemal. Hy sê ek is die brood. As ons nou, kyk, as ons Jesus sê vir ons, hy is die deur, hy sal vir ons, hy sal ons beskerm, ons sal gered word, ons sal ingaan en ons uitgaan, ons sal vrye toegang hê, ons sal vryheid hê om in en uit te gaan, in die sy teenwoordigheid in, hy sal vir ons wyding gee, met ander woorde, hy gee vir ons ons lewensmiddele, hy sê, maar ons word nie verstadig, ons word nie, as ons honger is, en hier so lê, vars brood en 'n lekker skaapbout hierso. Gaan daai goed vir iets beteken? As dit hierso staan. Wat moet jy doen? Wat moet jy doen? Eet. Moet ja, jy moet so, jy moet kom en jy moet kom eet. As jy finansies nodig het en hier lê 1 miljoen rand, gaan dit jou help as dit hier lê? Nee, wat moet jy maak? Kom haal dit.
So daar's iets wat moet gebeur word daarso. Jy moet dit gaan haal. Nou luister hierso. God gee vir ons sy genade, hy gee vir ons sy liefde, hy gee vir ons alles wat hy vir ons gee en die woord van uit sy woord uit met sy belofte so. Dis daar. Dis daar. Dis vir ons. Dis daar. Hy gee vir ons genesing, hy gee vir ons verlossing, hy gee vir ons genade, hy gee vir ons liefde, hy gee vir ons langmoedigheid, hy gee vir ons al die goed, hy gee vir ons geloof, dis daar. Ons hunker daarna, ons het 'n honger daarna, ons het 'n dors na sy lewende water, maar weet julle wat maak ons? Ons sit op ons louere en rus, en ons verwag God moet kom en hy moet ons voer. So ons is nou mooi groot, hierso is die brood, en hierso is die skaapbout, of die reis, en alles lekker gebakte aardappels, alles daar, ons is lekker honger, en daar is lekker koffie, en koenrank, en water, en alles wat lekker is, is daarby, dit staan nie so, ek en jy moet net kom, en ons moet dit in ontvangst neem. Nou dit is deel van die aksie, wat daar moet plaasvind. As ons vir die brood kyk, gaan ons beslis nie versadig word. As ons dors is, en ons kyk net vir die water, gaan ons op ons dors ook nie gewees word. As jy in die bed lê in die skaal, gaan jy nie geklee word voordat jy nie opstaan en die klere in die kas het gehaal. Jy verstaan. Daar's sekere dinge wat ons moet doen. Jy gaan nie kerk toe en dan sit jy in jou bed in die kerk toe. Jy kom na die gebou toe in die onderlinge byeenkomste. Hy sê ek is die brood en ek is die deur. Ons moet ingaan. As ons by die deur ingaan en op die regte tyd ingaan en dan bly daar net een ding. Dan is daar net nog 'n muur voor ons. Dan is daar net nog 'n muur voor ons en sê, dit voel of ek teen die muur vasbind, dit voel of ek teen die plafon vasbind. Dit voel of my koneksie met God nie meer daar is. Weet jy hoekom gebeur dit? Want ek en jy die deur gemis. Ons wil nie by die deur inkom nie. Die deur is daar. Hy is permanent daar. Ons moet die keuse maak om te kan ingaan. Ek sê, luister aan die Heilige Gees, Jesus is die deur. Moet nie oorval word en oorkom word deur geestelike peste nie. Met ander woorde, ek sien julle verstaan nie lekker daai woorde. Moenie laat die duiwel met julle woer speel nie, of die wêreld of jou eie gedagtes. Want dit gaan maak dat jy die deur mis en dan gaan jy voor 'n muur kom staan en jy gaan nie daar so kan inkom, jy gaan nie in God se teenwoordigheid kan kom. Jy gaan nie eers deur 'n venster kan sien. Het jy al 'n skaapkraal gesien met 'n venster? Jy gaan nie kan ingaan. Jesus sê ek is die deur. Hy sê in 'n ander plek, hy sê ek is die brood van die lewe. Hy sê, ek is die lewende water. Hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hy sê in Johannes 14, sê hy, 15, Johannes 15, ja, dis die drywerpersaal, dis die drywerhoofstuk. Johannes 15 sê hy, hy sê, ek is die wynstok. Die Vader is die aanbouer, maar jy is die dode. Dis wat hy sê, hy sê, wie in my bly sal lewe, al het hy ook gesterf. Met ander woorde, al het jy gesterwe, dit beteken, al het jy alles in die wêreld afgelê, en jy word ingeënt by Jesus Christus, wat die wynstok is, sal jy vir ewig lewe. Want ons kan hierdie liggaam vir ons gaan aflê, as ek met Johannes 15 ek kan. As ons hierdie liggaam aflê, en hy word deur wurms opgevreet, en ek dink die wurms gaan van ons baie slim wees, want ons party is ons slimmer as twee mense. Ons slimmer as een mens, ons slim soos vir twee mense. Ja, jy moet net met party mense gaan praat en hoor jy hoe slim is hulle. Jy kan hulle nooit niks vertel en hulle wil ook nooit luister nie. Want jy ken mos sulke mense opvaar. Ja, dan is wat baie van hulle. Ek sê nou nie dit is opvaar nie. Ons praat baie, dit is ek weet, hy ken ook sulke mense. Ja. Mense wat dink hulle slim, maar eintlik weet hulle net mooi niks nie. En as ons gaan kom en ons gaan probeer om die Bybel uit te redeneer. Luister mense. As ons gaan probeer om die woord van God te probeer uitredeneer, dan is die grootste fout maak van ons lewe. As ons die woord van God oopmaak en ons lees, ons vra elke dag, as ons die Bybel oopmaak, Here,
help my, dat ek dit wat ek gelees kan verstaan. Geef my die wysheid, om dit ek kan verstaan wat ek lees, en die kennis van om dit wat ek lees, dit wat in my leer te kan toepas in my dagelikse lewe. Ons kan nie die woord van God lees as ons nie bid voordat ons het lees nie. Dit gaan rarig, dit is net vir my werk het in elk geval. Vir my werk het nie. Jesus sê, ek is die deur. Kom na my toe. Dit sal nie by die Vader uitkom, maar alweer die aan my. Amen.